circled me 3 or 4 times with the mother protecting the calf. And then when she determined that I wasn't a threat, she actually pushed the calf onto the inside and pushed the calf right onto me. And basically let the calf swim up to me and start pushing me around in the water. And I was trying to backpedal and get away from the calf because you don't want to touch the animal. And the calf was incredibly inquisitive. When the animal initiates a counter, it's always magical. If you try and force the encounter, then it's a problem. As marinebewaringsgesinde en gesoute onderwaterfotograaf met 'n permit van die Departement van Bosbou, Visserye en Omgewingsake, het Jean Tresvin al baie betowerende belewennisse onder die see gehad. Maar die storie van mense en walvisse was nie altyd betowerend nie. Walvisolie het die industriële revolusie gedeeltelik aangedryf. Dis vir alles van plofstof tot margarien gebruik en het selfs in die ruimte as masjienolie opgeëindig. Omdat hulle maklik was om te jag, baie vet gehad het en dryf as hulle doodgemaak is Noord-Kaper walvisse spesifiek geteken. Hulle is as die regte walvisse gesien om te jag en dis letterlik waar die Engelse naam right whales vandaan kom. Teen die tyd dat die wêreld se grootste walvisstasie hier in Suid-Afrika in 1975 toegemaak is, het suidelike Noord-Kaper walvisgetalle van 'n beraamde 200,000 na omtrent 300 individue getuimel. Heftige protes uit die samelewing het hulle letterlik van die randjie van uitsterwing gered. Dis een van die grootste bewaringssuksesstories van ons onlangse geskiedenis, met getalle wat so toegeneem het dat walvisse weer eens 'n normale deel van die seelewe langs ons kus geword het. Jy kry suidelike Noord-Kaper walvisse reg oor die suidelike halfrond, maar by verre die grootste getalle trek elke jaar tussen Junie en Oktober langs ons kus saam om geboorte te gee. Omstandighede hier is ideaal met vlak water en relatief min roofdiere. The amount of southern right whales visiting our coast over the last 40 years has grown at about 7% per annum, which is I'm led to believe, the biologically maximum possible reproduction rate for the species. Gou het 300 tot 400 in een seisoen die nuwe norm langs ons kus geword. They tend to come very close to shore in coastal areas like Hermanus, which makes them fantastic for tourism. Hermanus, bekend as die wêreld se walvishoofstad, lok besoekers van heinde en verre as een van die beste plekke op aarde om die walvisse van die land af te sien. En vanuit 'n boot is dit selfs nog beter. Om een van hierdie reuse wat soveel as 50 karre kan weeg te kom, is 'n onvergeetlike ervaring. And then all of a sudden in the last, I'd say 6 or 7 years, the figure has become extremely volatile. Al sal besoekers nie noodwendig agterkom dat daar minder walvisse is nie, is navorsers bekommerd. Dr. Els Vermeulen is navorsingsbestuurder van die Universiteit van Pretoria se walviseenheid. So the number of adult animals without calves that come to the South African coast has diminished quite significantly, and the females are having calves at a slower rate. En dis nie net suidelike Noord-Kaper walvisse nie. Verskeie spesies dolfyne, walvisse, haie en pikkewyne is almal in die moeilikheid. So there we're seeing dramatic declines, but if you go to Boulders Beach, you'll see penguins. The question is, are you seeing the same amount? Hierdie is plaaslike spesies en ons daaglikse aktiwiteite raak hulle direk. There's overfishing, there's pollution, there's pumping sewage into the ocean. En die uitwerking van hierdie impakte op die spesies wat om ons kus bly en kos kry, raak al hoe duideliker. Maar suidelike Noord-Kaper walvisse bly nie hier nie. Hulle vreet nie eens hier nie. In die somer is hulle ver van ons kuslyn af in die diep oseaan waar hulle tonne krul en ander zooplankton vreet. In die winter wanneer hulle hierheen kom om te kalf, vas hulle. So daar's iets anders wat hulle affekteer. Maar wat? Els en haar span doen alles in hulle vermoë en snoer kragte met almal van toeroperateurs en fotograwe tot bewaringsorganisasies en vlieëniers saam om by die wortel van die probleem uit te kom. Hulle doen elke jaar 'n lugopname van Plettenberg Baai tot in Muizenberg en het oor die jare 'n katalogus van meer as 2000 individue opgebou. En die data wys daar is regtig rede vir kommer. 2010, the number of what we call unaccompanied adults, which are the adults without a calf, they've plummeted. We used to see about 300 to 400, now we see about 30.
And then the number of females with calves has decreased significantly in 2014, 15, 16 and 17. Albertus Louw van die Trust vir Bedreigde Natuurlewe werk saam met die span om hommeltuie te gebruik om die navorsing voort te sit. Suidelike Noord-Kaper walvisse het hierdie eelterige uitgroeisels op hulle koppe. Dis nie eintlik wit nie. Dit lyk net wit weens duisende klein skaaldiertjies wat seeluise genoem word en op die eelt bly. And those patterns stay unique throughout the whale's life, and so we can use it easily to identify the animals individually. Iewers in die diep suidelike oseaan vreet dragtige walviskoeie hulle self vet aan krul vir omtrent 'n jaar lank om gereed te maak vir 'n ongelooflike 6 maande lange vas wat begin sodra hulle geboorte gee. So there's a mom and a calf that we're looking at, and we're trying to get the drone in position, which means get on top of the whale with the camera face down. And so knowing the altitude from the drone and the focal length of the camera, we can use that footage to look at the length of the mother, the width, and then with that we calculate body condition and basically seeing how fat mom is. Dis uiters belangrik, want sy moet vet genoeg wees om nie net haar eie liggaam vir 'n halwe jaar se vas te onderhou nie, maar ook genoeg ryk melk te produseer vir die kalf om mooi te groei. Die walviseenheid het foto's van die walvisse uit die 1980s gedigitaliseer om hulle met die hommeltuigfoto's te vergelyk. En dit wys die walvisse is in groot moeilikheid. And we saw a 24% reduction in body condition from the female. Om met die wegspring al 24% maarder te wees kan ernstige gevolge vir haar en die kalf hê. Want sy sal omtrent nog 25% gedurende die eerste 3 maande verloor, terwyl sy uit haar opgegaarde vetreserwes melk produseer. Gewoonlik kalf hulle gemiddeld elke 3 jaar. Now we're seeing in the database that females are taking 4 to 5 years, and this could be either they're taking a year longer to rest, so to accumulate energy to sustain a pregnancy, or it could mean that they lose a calf in pregnancy and then only fall pregnant the year after. So it's classified as reproductive failure. Om hulle voortplantingsiklusse beter te verstaan, het Lorraine Shuttleworth pas haar meestersnavorsing voltooi deur balein te analiseer. Is deel van die walvisse se filter feeding system. Krul en ander dierlike of zooplankton word deur hierdie haartjies uit die seewater opgevang. Soos met 'n boom se jaringe word belangrike inligting in die balein vasgevang soos dit groei. Drink so lank is 'n jaar van die walvis se lewe. So 1 jaar, 2 jaar, 3 jaar, 3 tot 5 of 6 jaar op hierdie een plaas. Deur stukkies balein te ontleed, kan mens byvoorbeeld sien hoe die walvis se hormoonvlakke oor spesifieke maande verander het. Lorraine kon byvoorbeeld sien hoe die progesteroonvlakke styg. Dan sien ons die peaks en daai peaks sê vir ons wanneer die walvis swanger was. En dan as dit weer begin afgaan, dan kan ons sien die walvis het nou geboorte gegee, sy is besig om te lactate, so sy gee melk vir die babatjie en dan gaan dit weer plat. Tot nou toe is dit algemeen aanvaar dat hulle vir 12 maande lank dragtig is, maar Lorraine het 'n verbasende ontdekking gemaak. So van dit het ons gesien dat swangerskap eintlik bietjie langer is, dis 16 tot 18 maande, wat vrek interessant is. Dis 'n merkwaardige ontdekking. Suidelike Noord-Kaper walvisse se dragtydperk is nie 12 maande soos almal gedink het nie, maar nader aan 18 maande. En daar's meer. Die koolstofisotope in die balein wys ook dat die walvisse nie soos altyd geglo is langs ons kuslyn was toe bevrugting plaasgevind het nie. So as jy meer negatiewe carbon values het, is jy meer shade. So ons het gesien die projection begin te increase as jou carbon stable isotopes baie negatief is. So dit wys vir ons alles in die suidelike oseaan. Weereens 'n reuse nuwe ontdekking. Daar is nog altyd geglo dat die Suid-Afrikaanse kuslyn die teelgronde vir hierdie walvisse is. En alhoewel 'n mens paringsgedrag sien terwyl die walvisse hier is, vind bevrugting plaas terwyl hulle in dele van die oseaan is waarvan ons bitter min weet. So wat het verander in die geheimsinnige suidelike oseaan wat hierdie walvisse van hulle natuurlike vermoë om voort te plant beroof? Dis waarop Matt Germeshuizen in sy doktorsgraad navorsing fokus. We're dealing with a very, very complicated system. I mean, firstly, it's a very understudied region of the world. The Southern Ocean, we don't have a lot of observational data. We don't really know how much krill there is, where the zooplankton is. So my research will hopefully
provide a piece of the puzzle, but it's a large collaborative effort amongst different scientists and different regions of the world. Ons weet die Suidelike Oseaan is ontsaglik groot en speel 'n sleutelrol in die planeet se klimaat met die sterk sirkumpolêre seestroom wat om Antarktika vloei. It acts as a major distributor of ocean heat, as well as a sink region for carbon. So in terms of the Earth's global climate, it acts as a climate regulator. Die Antarktiese ysplate is ook uiters belangrik vir alge, wat die basis van 'n ryk voedselketting vorm. So the Southern Ocean is a very important area to generate a lot of nutrients and food for krill, which are like little shrimps which are at the base of the food chain for a lot of different predators like seals and whales. Insluitend Suidelike Noord-Kaper walvisse. Om hulle in die wye Suidelike Oseaan te kry en te bestudeer is duur en amper onmoontlik. Die enigste beskikbare data oor waar hulle dalk vreet, kom uit ou walvisjagrekords, waar hulle dekades terug gejag is. Daarom het die walviseenheid satellietopsporingsstelsels aan 4 walvisse geheg. 2 het ongekende afstande afgelê. This one broke all the records, and you can see she went all the way to the Patagonian shelf, and she's now basically in the Falkland Islands. So she will have done quite, I would estimate about 10,000 kilometers easily now. And don't forget that we tagged her when she had a calf, and so it's very likely the calf did this migration with her, which is quite remarkable. Whales, right whales from Dit lyk of hierdie walvisse nou geweldig ver soek na kos. Els wil nog satellietopsporingsstelsels gebruik om te bevestig of dit 'n nuwe tendens is. Is this a coincidence that 50% of our whales went quite far, or is this not? So more data, we'll find out more. Maar intussen is daar 'n ander manier om leidrade te kry, ten minste oor die 3 maande voor die walvisse ons kuslyn besoek. In plaas van 'n harpoen van dood, is hierdie pylpunte spesiaal ontwerp om velmonsters te neem. We'll take a little piece of skin and blubber from both mom and calf to then look at using chemicals in the skin and the blubber to look at. Met die fotos en monsters kan die span ook sien hoe die toestand van die ma se liggaam die kwaliteit van die melk wat sy kan produseer beïnvloed. Partial grey we saw the other day without a calf. Cool. That calf was born this last week. Fine. Oh, wow. Yeah. Exactly the same. So we have her now pregnant and after birth. That's This cool. is amazing data. You often see that. No. This data is amazing because you can see how much she lost just by giving birth. So he is a few days. Yeah, must be. When we were last on the boat, Wednesday, Thursday. Wednesday, Thursday. So, geez, it's less than a week. Stadig maar seker vorm 'n prentjie. Die streek waar hierdie langafstand swerwers vandaan kom, is besig om asemrowend vinnig te verander. What we have noticed in particular is this winds, which kind of go around and round and round the Southern Ocean, have strengthened quite a lot. And this has actually resulted in more upwelling. So this pulls colder water to the surface, and we have actually seen a cooling signal around most of the Southern Ocean. Terselfdertyd is sleutelgedeeltes van Antarktika besig om baie vinnig warm te word. The western Antarctic peninsula has warmed very, very quickly, and there's been a lot of sea ice loss there. Presies in een van die belangrikste omgewings vir krill om aan te teel. Wherever you have restricted ice or sea ice lost, you'll find that krill actually disappears from these areas, or at least decreases in these areas. Die sirkumpolêre seestroom versprei krill van hierdie aanteelgebied deur die Suidelike Oseaan. Veranderinge in hulle teelgebied sal 'n uitkring-effek reg deur die Suidelike Oseaan hê waar Suidelike Noord-Kaper walvisse vreet. Yeah, there has been a loss in krill, in particular in these important areas for southern right whale foraging. Terwyl ons 'n ma met 'n pasgebore kalfie in die golwe dopgehou het, het ons een van hulle seldsame roepe gehoor. Can you hear? They don't vocalize much. They're quite silent animals. And one of the reasons they believe moms and calves go into the swell is because of acoustic crypsis. So that the communication they have between each other would be masked with the sound of the waves breaking, so that predators like killer whales won't hear them. Maar is daar iets wat hulle dalk vir ons probeer sê? We're deeming the southern right whale as the right sentinel. These animals are showing us that the Southern Ocean is changing. Climate change is real. It is affecting the Southern Ocean.
anybody with half a brain cell should be concerned. It's actually telling us that there's more marine animals that will be affected. You know, these animals depend on krill, and krill is the basis of the Southern Ocean, it's the basis of ocean life. So if these animals are affected by a decreased food availability, you can be sure that a lot of other marine mammals are being affected by this as well. The ocean is the blue lung of our planet and provides us with most of the oxygen that we breathe and is the biggest sequester of carbon on the planet. So it's pretty important and we better pay attention. Dit was 'n gesamentlike optrede van mense wat walvisjag in die 70's tot 'n einde gebring het en hierdie magnifieke reuse van die randjie van uitsterwing gered het. En nou ly walvisse honger. Die vraag of hulle saam met miljoene ander diere gaan uitteer en miskien selfs verdwyn, hang heel waarskynlik weer van ons gesamentlike optrede af.